Baes is al vir die hele paar jaar betrokke by Plaas Media se Santam Landbou Nasionale Kuilvoerkompetisie. Ek gesels vandag met Nico Pont, hy is 'n verteenwoordiger van NutriBaes oor hulle betrokkenheid. Baie welkom Nico. Baie dankie Deedrey. Dankie dat ek hier vandag kan wees. So kom ons begin net deur te gesels oor julle betrokkenheid. Wat is die waarde daarvan vir NutriBaes om betrokke te wees by die kompetisie? Deedrey, ons as NutriBaes is 'n maatskappy wat glo in data en uit die kuilvoerkompetisie kry ons baie data uit. So met die data kan ons dan teruggaan na ons kliënte toe en ons kan die data saam deurwerk en om te kyk wat kry hulle reg en aan wat kan hulle dalk nog werk om hulle kuilvoer op hulle plaas te verbeter. Ok, so dis nou bietjie meer oor julle betrokkenheid. As ons nou gaan kyk na kuilvoer self, die Oos- en Weskaap gaan nou begin graskuilvoer maak. Wat is van die uitdagings wat daarmee gepaard gaan? Deedrey, graskuilvoer, of sekere graskuilvoer gewasse is bietjie laer in suikers. So ons kan fermentasie uitdagings hê wat dit aan betref. Vooral as graskuilvoer nat gesny word, begin dit vooral 'n groot probleem raak. En as mens graskuilvoer meer aan die droër kan sny, kan kompaksie ook 'n groot probleem raak. So dan gaan mens vooral moet kyk na jou lemme op jou kerwer, seker gemaak dit is skerp en ook kyk na jou kerflengte om dit so fyn as moontlik te sny dat mens optimaal kan kompakteer. En watter produkte en dienste het NutriBaes wat kan help met hierdie uitdagings en met uitdagings vir kuilvoer oor die algemeen? Deedrey, so op plaasvlak probeer ons die boere help om te kyk of hulle teen die regte droommateriaal sny en help kyk op na die kerflengtes en na die kompaksie om seker te maak hulle doen dit so reg as moontlik. En ons verskaf ook inokulante vir gras en mieliekuilvoer. So ons help met die dosering en help om seker te maak genoeg en die regte hoeveelheid inokulante word op die kuilvoer neergesit om te verseker dat ons die optimale beste fermentasie kan kry en hoop om vir ons mooi kuilvoer te gee. Okay, baie dankie Nico. Dankie Deedrey. Dit was Nico Pont van NutriBaes. As jy belangstel in hulle produkte, gaan besoek gerus hulle webtuiste.